Welkom terug by nog 'n episode van Das Media. Na 'n lekker lang vakansie pak ons weer kwartaal 2 aan. Ek is Eckhart Vos en langs my sit Nikay Tities. Ons rugby, netbal en hokkiespanne het in Hoërskool Punt gaan speel. Kom ons vind uit wat van die spelers te sê het. Ons skakel nou oor na Katry. Goeiedag. Ons is hier met Imay van den Berg, een van die spelers van ons tweede span netbal. Ons gaan 'n bietjie praat oor wat by die netbal by Punt gebeur het. Op watter baan het julle gespeel? Wat was die kondisie van die bane? Dit het darm nog nie toe begin reën nie, so dit was darm droog. OK, en sê vir my, was die kompetisie baie sterk geweest? Ek sou sê ons was heel gebalanseerd. O, so wat was die telling vir julle geweest? Dit was 15-13 vir ons. Geluk. Ons was nie net uitstekend op die netbalbane nie, maar ook op die hokkievelde. Ons is hier met Megan Odendaal. Sy is in die onder 16A hokkiespan en vandag gaan ons bietjie praat oor die hokkie by Punt. Hoe goed is Punt se hokkie teenoor Langenhoven se hokkie? Redelik goed, beter. Nie beter nie. Ja, nogal goed. Okay, sjoe. So, het julle op gras of astro gespeel? Ons het op Astro gespeel. Dit moet lekker wees. Okay, en wat het jy as 'n hokkiespeler geleer in die wedstryd? Dat ons span net meer met mekaar moet kommunikeer. Baie waar, ek stem saam. Okay, baie dankie met. Fossie, het jy Edmates as 'n ekstra vak? Wat praat jy van, ek's nie so slim nie. Maar gepraat van Add Maths, het die graad 9 leerders 'n baie groot prestasie behaal. Kom ons hoor wat hulle onderwyseres Juffrou Smit te sê het. Ons is hier met Juffrou Sonja Smit, een van Hoërskool Langenhoven se wiskundeonderwysers. Juffrou Sonja Smit gee ook addisionele wiskundeklasse vir graad 9 tot 12 leerders. Juffrou, ek het 'n voeltjie oorfluit dat die graad 9 Add Maths leerders se toetsuitslae nogals goed gelyk het. Sal juffrou dalk vir ons bietjie meer uitbrei? Ja, wat gebeur na afloop van elke toetsreeks is hulle kies die beste 5 sentrums se uitslae per graad. So hierdie afgelope toetsreeks met die Maart toetsreeks het die graad 9's die hoogste gemiddeld gehad in die land, wat 'n ongelooflike mooi prestasie is. Okay, nee, ek stem definitief saam, juffrou, dis 'n baie goeie prestasie. Juffrou, kan ek dalk vra hoe lank gee juffrou nou al Add Maths hier by Langenhoven? Te lank. Nee, van 2012 af is ons besig met die addisionele wiskunde. En juffrou, is dit die eerste keer wat dit gebeur dat juffrou 'n groep of 'n graadgroep nommer 1 in die land het? Ja, ons het al hoog gehad. Ons het al graad 11, ons het al graad 9's gehad wat onder die top 5 was. Een eksamen was die graad 12's met hulle eksamen was hulle nommer 2 wat ook goed was, maar nog nooit was ons nommer 1 gewees nie. So dis 'n uitsonderlike prestasie. Baie dankie vir juffrou se tyd. En nou 'n onderhoud met ons beskermde spesies. Goeiedag, ek is Nikay en vandag is ek hier saam met ons skool se Neelsie. Sjoe, Neelsie is lank. Soos almal weet, is Neelsie altyd betrokke by alle sportbyeenkomste wat Langenhoven betref. Neelsie, vertel vir ons, hoe voel dit om altyd omring te wees deur mense en aanhangers wat kom kyk na die sport? Kyk en kyk. Dit is baie lekker, veral om die Langenhoven skoolfees op die velde uit te dien. Neelsie, kan jy vir ons fluister, wie is jy? Wel Nikay, a true magician never reveals his secrets. So ek sorry. Okay, daar is 'n stukkie raad vir julle. Dankie Neelsie en ek hoop jy gaan geniet al die kikkies wat jy neem saam met Amma. Dankie. Nielsie het vandag uit sy somerhibernasie ontwaak en het onmiddellik gaan ondersoek instel. Baie dankie dat julle almal saam gekyk het aan Dash Media. Onthou om te like en subscribe.